In my lewe het ek nog nie kersse gemaak nie en ek gaan sit gisteraand op die stoep en ek vat daai lelike kersse en my kleindogter, sy kan nou nie die mes hanteer nie, dis nou bietjie skerp, maar sy is toe baie geïnteresseerd in wat hier aangaan. So ek het al die mooi stukke afgesny en in een bak gesit en al die ou lelike stukke en die stukke wat nou al swart gebrand is en wat so lyk wat die kerspit nou in is, al die lelike stukkies gehou, want my dogter gaan dit nou weer gebruik. Goed, en nou toe kom die volgende soektog. Waar kry ons nou 'n houertjie waarin ons die kersse kan, die gesmelte was kan gooi dat dit nou mooi regop kers is? Dis nogal 'n gesukkel, want al die vormpies wat jy in jou huis het, selfs die waterbottels het riwe of die bekertjies is meer 'n V so vormpie. Maar uiteindelik kry ons hierdie meetbekertjie. Hier staan nog sy mates, kan 'n mens half sien, maar die groofies is eintlik aan die binnekant. So hy maak 'n effens 'n merkie op die kers, maar ampertjies nie. Daar kan 'n mens sien, ek weet nie, daar kan julle, mens gaan dit definitief kan sien. Ek kyk hier die kamera. Maar in elk geval, nou is die volgende stap. Nou het ons al die kerspit en ons het die was. Nou hoe gaan ons dit smelt? Nou het ek maar op die stoof, maar ek sê vir my dogter, as ek nou hier haar potte bederf, dan sal ek nou maar weer een vir haar moet koop, maar ek was nogals verras, dit smelt redelik vinnig. Ekskuus, hier stamp ek teen my die kers was en ek kry toe hierdie stokkies in my craftbox en dit het ons gebruik. My kleindogter van 3,5 het op 'n stoel kom staan hier voor die stoof en nou dink 'n mens, wat moet jy nou onder in hierdie houertjie sit? Dat die kerspit nou daar kan vassit, want dis nou die eerste keer wat ons kersse maak, ons het nou nie al die gereedskap nie. Dit was espresso bekertjies wat ek die boom van uitgesny het. Gaatjie ingemaak en ons het die kerspit daar deur gesit en toe het my skoonseun dit vir my daar gekram. Ek hekel harte. Julle gaan die video gesien het op my kanaal. Dis die mooiste hart. En dan sit ek agter aan die hart gewoonlik ook van hierdie olie. En by hierdie kers het ons nou 'n bietjie lavenderolie ook. Die was is in. Nou gaan ek dit smelt. Ons gaan gaan kyk of dit genoeg is vir nog 'n kers. Die kerspit is in. En nou gooi ek altyd net eers 'n bietjie was onderin wat eers net gou droog word daar, dat hy vas sit voor jy die res van die was ingooi. Net so bietjie wat gou kan hard word.